Kykie, goeienaand. Ek kry warm, man. Dis die rede hoekom ek nog nie 'n T-shirt aangetrek het nie. Want ek is warm waar ek sit. Nou, jy sien, ek wil nou praat oor ons breinmense. En dit praat oor kleurlinge, alright. Kan ek jou verbyna, en ek kom my ID sê ek is 'n kleurling, so maar right. As maar is. Ons is mos nie First Nations, indigenous people from South Africa. Nou wat ek vir julle vra, ek praat nou spesifiek met ons mense, met die breinmense. Dink julle ons sal regkom? Hier is nou twee groot partye in die land is nou hier. Ek is nie moeg nie. So moenie my nie vra of ek moeg is nie. En dan is ek ook moeg. Dat het niks met jou te doen nie. Bepaal vir jou by jou eie dinge. Nou kyk jy, die ding is nou dit. 'n Bitterlemoen wat ek nou so maar besig om te eet. Is baie gesond. Maar nou wil ek vir julle vra, mense, dink julle nou dat ons gaan regkom? Ek praat nie van die wit mense nie. Ek praat nie van die swartes nie. As ek nou die swart mense kyk, spesifiek die Africans, soos hulle sê, of die Zulus en die Xhosas en die ander lede. Eintlik vir hulle kyk, hy mense lewe swaar in party plekke. Hulle lewe swaar. Hy mense het baie dinge, is hy nie toegang tot dit nie. Hy mense lewe so swaar, maar elke keer as daar gestem word, daar stem hulle net weer vir die party wat die ANC is, of die MK of EFF. Ek dink ons gaan regkom nie, man. Ek dink nie ons gaan regkom nie. Maar julle sien, ons mense bly mos nou in. Die kry mos, die tyd van die Franse revolusie kry jy mos nou die drie klasse. As die adelklas, dan kry jy die middelklas, dan kry jy mos die lower klas. Nou as ek nog myself so kan klas, volgens ons lewe, dan klas ek my nou self tussen die middelklas. Daar klas ek my nou self. Maak nie saak wat ek woon, moet ek bly nie. En nou sit ons mense mos nou met die verwagtinge, nou met die mentaliteit. Ek sien by die NCC en die pa kos sterk weer, o, ek kos maar gevaarlik weer. En nou, die minister van sport is mos Gayton McKenzie, ek ben nou die president van pa. Ek wil beter maak. Nou jy sien, nou pa wen. En pa het die PLO gewen. Maar as daar ander plekke, dan sê hulle ja, maar Gayton het dan nie reg geweek op die geld, hulle weet waar sy miljoene rande wat hy in Bowood Wes gekry het, weet nie wat hy gemaak het nie. Maar volgens hy mense in Bowood Wes, is daar nie gedoen soos hy gesê het nie. En nou kry die mense onder in Saldanha Bay, wat Joslin weggeraak het. Joslin nog gekry nie. Hy is stil. Maar sy aanhangers is bal. Ek kyk in die Wellington ook. Hier is 'n juffroukie. Oei, hy kind is net lekker nie. Sy nooit dag het sy die munisipaliteit geïnvat oor 'n sloot wat so geryk het. En het blijkbaar reggemaak. Toe sê sy nee, maar hulle moet nou saamwerk. En die sloot het nog skoon gemaak en sy het door die padde het nog dankie gesê. Maar sy is van, net van pa. Pa op NCC, maar ek dink amper pa, maar hy ook al. En sy, nou hoor ek hulle na die punt toe bring. Toe die mense destyds vir apartheid gefight het om apartheid uit te kry, Daar was 'n klomp gebied wat bedoel vir al die onderwysers. Hy mense het solid maar gestem vir ANC. En op een dag toe ANC nie meer nie so maak soos hulle wil gebeloof het nie. Tot van hy mense het maar agterna maar weer gechange. Nou sien jy, daai ding het die mense ook gedeeld gemaak, die mense bietjie waar hulle bevies. As ek nou mense kyk wat daar bly by Klein Parys, hy is nou ryk mense, né? Klein Parys mense of by Dennenburg of New Orleans of Charles Neil of Soto invalle. Ek kan het so opnoem, ek praat net in die Parel. Maar nou nie van Baal de Wie praat nie. Daai mense het niks nodig nie. Daai mense het nie tyd vir stemmery nie, man. Maar hulle, as hulle gestem het, dan weet hulle vir wie hulle gaan stem. Maar ons mense, want hier gaan na sopkombuise toe. Daar gaan staan vir kos elke dag. Party gaan sommer van op een dag sommer na 3, 4 sopkombuise toe om kos daar te kollek. Dat blykbaar nie werk nie. Volgens die staat is daar werk, maar volgens ons mense kan jy sien, daar is nie werk nie. Dan kom ons sê, daar staan ze maar klaar, no vacancies. Wat moet jy nog aan werk soek as daar staan no vacancies? En nou moet jy matriek hê of jy moet sulke goed hê. So ons mense, men, vergiet van regkom. Ons gaan nog jare vat voor ons gaan regkom. As ons gaan regkom. En die government lag vir ons. Ek luister maar die ouens wat toen die army is gewees saam met my, hulle sê, nee, die government is bang vir ons. Hulle mag bang wees. Maar hulle sê nou nie, julle doen nou niks, julle praat net by. Hulle praat net by, die leiers. Verder gebeur daar niks. Elke jaar. Een bietjie bitter maar lekker. Elke jaar dan gee hulle memorandums af. Daar by die parlement. Ek was by die paar keer. Memorandums gee hulle af. En verder aan. Brom nie meer. Verder gebeur daar niks. As daai bang gaan, man. Is nie bang nie, man. Ons wil nie 'n steen maak nie. Want die leiers, hier is nou so baie leiers nou in die instituut, toe klomp kerkpastore wat jy kon kry. En hulle, wat kry jy dan? Kyk wat het MK gemaak. Hulle het 5, ek dink 5 ministers, hulle gehostage, nou 'n paar jaar terug. Ek verstaan die mense kry pensie, die mense kry voordele beter as wat ons as 'n KK kry. Nou is ons baie mense onder daar, ons het die guts nie, man. Ons het die guts nie. Ons wil te liefdadig wees, te sien jy? Ons wil te daai wees. Nee, die Here gaat regmaak. Die Here gaat met hulle Afrikaan. Wat 'n Afrikaan? Sy moet 'n move maak. Hoe daai mense dit reggekry het vandag, hè, het gebrand. Ek sê nie ons moet brand nie, maar jy moet regkom. Julle wat julle leiers kom reg. En lei die volk reg. Want vir nog 30 jaar, as nie langer is, jy gaan ook nog net so sukkel. Maar dan kom julle wat daar sit. Julle is die mense wat ons agterhou. Julle leiers. So oud ek vir jou sê, ons gaan nie regkom nie. Daai mense wat daar in die Rykmansbuurte bly, hulle gaan aanbly daar. Lekker lewe. En ons gaan suffer. Ons gaan nou suffer. Daar wat die woord sê, Rastafari sê, the richer go richer and the poorer got poorer. So, ons is self die oorsaak van poorer wees. Maar hoekom? Omdat ons aan ons neus lê van julle. Na die verkiesing gaan Mackenzie weer vaar gebouw word. Weer parlement toe. En sy nakomelinge gaan in. Selfs met ander mense ook. Hulle brom hier so, maar niks gebeur nie. En verder, as ons so nosel van ons, is so dom. Ons gaan maar net saam. So, daar is 'n manier hoe ons so kan regkom nie. Daar is net een manier hoe ons kan regkom, en dit is soos Duitsland 1 jaar gemaak het. Die hele land het geboikot. Die hele land. Ek het dit al genoem en ek noem het weer. Hulle het geboikot, hulle het die hele staat het geboikot. Die laaste sektor het geboikot. En daarna, toe skrik die government, en toe die government besluit, ons gee die mense wat hulle wil hê, en hulle het nooit weer tot vandag toe gestaak nie. Nooit weer nie. En die mense lewe in harmonie en liefde saam met mekaar. Maar kyk, liewe ons lewe teen mekaar. So, gaan aan maar, glo wat julle glo. Maar huidiglik sal ek maar nog stem vir die party wat ek stem. Tot ek sien, nee, hulle kan die paal meer maak, dat ek change. Maar huidiglik sal ek nie nou change van die party af. En dis dat. Lekker dag weer vir julle.